waar mense, waar meeste mense met dit kan assosieer is, ek sê altyd vir mense is soos was jy al ooit in 'n drumsirkel en dan sal jy begin, jy sal bewuslik konsentreer op die ritme, almal doen en dan die ritme vang. En dan is dit na 'n periode asof jy amper wakker word en jy besef maar jy's in ritme, jy net vir 'n ruk weggeraak. Weggeraak en verlore geraak. En dit is 'n ervaring van 'n traan. Daai tyd gebeur in baie goed, soos as mense, as jy 'n bekende pad ry, as jou liggaam op 'n motoriese vlak baie gewoond is om iets te doen, dan kan jy brein amper uitsny. Daar's sekere dinge wat help met daai transtyd aanbring. So dis hoekom ek weet ritmiese goed is een, soos 'n baba se sewe, dis waar dit vandaan kom, chanting, daai tipe ritmiese dinge.